Vir baie van ons is dit die laaste paar daggies voor die Paaslang naweek en Woensdag het ons hoëdrukstelsel wat wolke en 'n paar ligte reënbuie kan inbring vir die noordooste en hier in die weste het ons steeds 'n trog in die laer vlakke van die atmosfeer wat vog afbring en donderbuie gaan plek ontwikkel oor die westelike binneland en dele van die Karoo. Enkele donderbuie ook moontlik daar in dele van Noordwes en die grensgebiede van Gauteng, vroeg die oggend motreën al langs die oostelike plateaurand en net hier en daar kan 'n reënbui val daar oor die binneland van KwaZulu-Natal. Later gaan storm weer beweeg hier vanaf Namibië met enkele donderbuie wat sal beweeg oor dele van die Noord-Kaap, opsteek hier in dele van die Karoo, hier in die Wes-Kaap. En moenie verbaas wees as jy baie laat Woensdag 'n donderstorms hoor net vanaf die kus nie, want ons verwag hulle gaan oornag tot Donderdag die Wes-Kaap bereik. Nou, 'n noordooste wind gaan fris tot sterk waai daar al langs die ooskus met ook daai Kaapse dokter wat later fris gaan waai in Kaapstad. As ons kyk na die Wes-Kaap kan ons sien dit gaan lekker warm raak. Vroeg die oggend miskolle hier en daar, maar temperature sal teen die middag so die hoë 20s bereik oor die binneland, 26 in Kaapstad en dan later gaan daai Kaapse dokter fris waai. In die Suid-Kaap verwag ons temperature so in die middel 20s al langs die kus. Dis 'n warm dag in Oudtshoorn, 30 grade, gedeeltelik bewolk en baie warm in Beaufort Wes en Graaff-Reinet, asook Somerset Oos met middel 30s. En dan gaan daai wind optel al langs die kus van die Oos-Kaap. Hy gaan fris tot 'n sterk vanaf die kus waai tussen Port St Johns en Port Alfred. Dit gaan ook lekker warm raak daar met maksimum temperature in die hoë 20s, asook hier oor die aangrensende binneland, 31 vir Mthatha, 29 in Matatea. In KwaZulu-Natal verwag ons ook daai wyntjie om so 'n bietjie op te tel oor die kusgebiede, 29 in Durban, 30 in Pietermaritzburg, met net 'n 30% kans van 'n ligte reënbui of sommer 'n donderstorm wat kan opsteek oor die binneland, maar dit kan ook vinnig wegwaai. Selfde vir Mpumalanga, die oggend net ligte reënbui moontlik daar oor die plateaurand. Dit is gedeeltelik bewolk met temperature so in die middel tot hoë 20s. Asook in Limpopo, vroeg die oggend motreën al langs die oostelike plateaurand, net 'n 30% kans en 'n 10% kans vir die omliggende gebiede, met ook hier en daar in die omgewing van Thabazimbi en die Bosveld waar 'n donderstorm vanaf laatmiddag kan opsteek. In Noordwes raak dit gedeeltelik bewolk met 'n 30% kans van 'n vinnige reënbui of 'n donderstorm in die noordoostelike gebiede. Dan in die Noord-Kaap het ons daai trog wat stormweer gaan afbring vanaf ons buurland hier oor dele van die westelike binneland en dit sluit later dele van die Karoo, maar die wind gaan ook so 'n bietjie optel voor die donderstorms. Dis gedeeltelik bewolk en 'n meestal droë dag vir die Vrystaat met maksimum temperature so in die middel tot hoë 20s. Dan Woensdagmiddag verwag ons 'n maksimum van 27 in Vereniging asook Johannesburg en Soweto. Dit is gedeeltelik bewolk in Gauteng met 29. In Pretoria 'n skraal kans van 'n ligte reënbui oor die Wesrand. Ons buurland kan ons steeds sien gaan stormweer beweeg hier oor die suide, die sentrale gebiede en die noordelike gedeeltes, veral hier oor die noordweste, maar stormweer moontlik is en daai storms kan hewig raak. Oornag tot Donderdag, soos genoem, gaan stormweer beweeg hier oor dele van die Weskus met donderstorms wat Kaapstad kan bereik. Donderweer gaan ook beweeg hier oor dele van die Boland. Dit sluit in die Klein Karoo en die Suid-Kaap en die donderstorms sal dan stadig maar seker suidooswaarts beweeg. Stormweer sal weer voortduur Vrydag op Goeie Vrydag en ons hoop dat daai donderstorms goeie reën sal bring vir die droë Suid-Kaap. Wel, dis al van my af. Geniet jou dag.